Hulle tannie Jantjie. Ek het met Tannie het ingeglip sonder dat ek tannie gesien het. Ons besoekers van Ceres af ook. Welkom Joanne en Dion. Julle het ook al ingeglip. Lekker om julle almal weer te sien. Dan natuurlik die manne van Gauteng wat ons nou hopelik gereeld sal besoek. So oggend Moedersdag en ek en Erik het vir mekaar al alles van die beste toegewens vir die jaar wat voorlê en ons hoop ons kry baie koffie in die bed en so. Maar jy het iets anders te deurgeglip vanoggend so amper onder die radar deur. Because vra daar agter met Lera Marie en hy sê daar vir Wilmarie, maar jy moet net vir mamma sê dis nou tyd vir 'n boetie. Sy sê wel boetie is op pad. Hulle het Vrydag uitgevind dit is 'n boetie. So ons sê vir die Here dankie daarvoor. En ons bid vir 'n geseënde swangerskap. Geluk vir jou, Wieke. Ek het vir hierdie week die voorreg gehad om my paspoort te moet hernie. Daar's nou blykbaar 2 of 3 opsies. Daar was 'n goeie opsie in Mamasbury, maar daai kantore het toegemaak. Nou het jy Bellville en jy het Parel en jy het Ceres. Hamlet. Okay. Maar nou my kop redeneer ek om Ceres toe te ry. Ja, ek gaan nou weer die rips vat hier so ek ry 'n Land Rover. Dit vat 2 ure vir my om so intoe te ry. Daar het dit gedoen, hy het 1 uur en 20 minute gery. My kop redeneer ek toe, okay, dis nou 2 ure so intoe, dan sit ek nou daar vir 'n halfuur, miskien 'n bietjie langer en dan weer 2 ure terug. So dis vir 4 en 'n half ure kos met 5 ure. So ek besluit toe ek suiker maar Bellville toe. Maandagoggend. Okay? 10 uur daag ek daar op en ek was verlede maandag op die vakansie of daai lang naweek vakansiedag was ek ook daar, maar toe staan die mense af en links en om die blok. So ek het daar aankom, dis so 150 meter van die binnelandse sake se bordjie. So ek dink ja, dit was 'n slim plan van my om hier te kom staan. En soos wat ek daar kom staan, beweeg die ry sommer lekker van hier na die deure toe daar agter. Beweeg vorentoe. Ek dink nee wat. Hierdie partytjie gaan vinnig gaan. Anyway, 5:03 daai middag, die stap ek daar uit. So ek nou klaar is. So nou redeneer ek is 5 ure en Taro het Woensdag gegaan. Hy was 1 uur en 20 daar. Dink 10 minute daar binne. Toe eet hy 'n dagwood by Wimpy en ry terug. So ons was pretty much op dieselfde tyd. Maar wat ek nou eintlik vir julle wil sê is, ek staan nou daar in die ry. Nou staan hier so 'n man voor my wat redelik hy moet sy ID kry, hernie. Maar eers praat hy nie met my nie en hy's redelik so met homself en besig met homself. En ek staan daar in die boekie, ek het natuurlik myself voorberei en ek staan met Hudson Taylor se autobiografie. Nou lees ek die dingetjie maar daar in die queue. En die vroutjie agter my, baie nice vroutjie, sy staan agter my en ek en sy begin praat. Sy kom ook net nadat die reine beweeg het, kom sy daar aan en sy sê, "Ai tog, hoe lank gaan sy nou hier staan vandag?" En ek en sy praat en later sê ek, "Maar hoekom het jy 'n paspoort?" Sy sê nee, sy gaan Taiwan toe. Ek vra sy maar dieselfde vir my. Ek sê nee, ek is van plan om Mosambiek toe te gaan vir sendingwerk. Maar die man voor my draai sommer om en stel homself voor aan my. Hallo, ek is William, hy's van Namakwaland, wat sy van? Iets met 'n C. Ag man. Carolus. William Carolus. En hier spring hy in die woord in en hy begin nou net praat. Hy nou wil hy praat. Ja. En hy sê van sy tracks wat hy het en sy boekies wat hy het en sy blaadjies wat hy het en dat sy pa van dat hy so groot is vir hom die Bybel gelees het en allerlei sulke dinge. Ons praat. En later raak hy stil en hy gaan koop koeldrank en kom weer terug in die ry. Ja, glo dit of nie. Van ons broers in ons land en susters in ons land glo dat as jy opdaag en jy staan in die ry en jy staan vir 5 minute, is dit jou plek in die ry. Dan kan jy uitbeweeg, jy kan polisiestasie toe gaan en 'n kommissaris van erestamp gaan kry, 'n uur later terugkom, die denkbeeldige plekkie voor jou is nog steeds sy plekkie. Anyway, so die Carolus het gaan koeldrank koop en teruggekom. Nou later sê ek vir hom nou, maar waaraan glo jy? En hy sê nee, ek glo in die Here en in God die Vader en die Heilige Gees. Okay. Hy sê vir hom, so ek sien jou eendag in die hemel. Sê vir my, dit is stil. Sê vir hom, sien ek jou in die hemel, want ek gaan daar wees, gaan jy daar wees? Hy sê vir my,
Seker maar. Ek sê, kom maar, hoekom seker maar, weet jy nie? I mean, die liedjie 211 vanoggend wat ons gesing het, en hier daaroor gebid ook, het ook net weer vir my dit na vore gebring van William maar aan die ry staan. En dit sluit aan by wat hoekom het hierdie goed hier geteken het, is terwyl ons gebid het en in voorbereiding het hier goed is opgekom en ek wil aan alles raak, sodat ek nie vergeet nie. En ek sê toe vir my, jong, weet jy daar nou nie? Dit is so seker soos dag en nag, of jy weet of jy gaan en of jy nie gaan nie. Sê nee, ek probeer maar. So natuurlik praat ek nou 'n paar dingetjies met hom rondom in daai rigting af, maar hy raak maar nie so stil. 4 ure later toe ons binnekant is, toe die vroutjie agter my nou ook bietjie evangelisasiewerk hier gedoen. En toe kom dit nou uit, die man het 3 vrouens / girlfriends / wat ook al. En dis ook wat hierdie verteenwoordig hierso, hierdie is die wet, of my poging op 'n wet, wat die scrolls is. En dit slaat nie net vir my dat die man nie besef dat die Here Jesus klaar die prys aan die kruis betaal het en alles gedoen het en ons in sy geregtigheid staan nie. 2 Korintiërs 5 vers die laaste vers van 2 Korintiërs 5. For he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be the righteousness of God in him. Ons het al baie gehoor dat God die wet gegee het vir ons, en hoekom het hy die wet gegee? Nie dat enige een van ons dit kan onderhou nie, maar dat God se geregtigheid en sy soewereinheid en sy absolute wat die beskrywende toegevoegde naamwoord is en raak gebruik. Holiness daardeur aan ons openbaar gestel word en wys hoe ver ons tekort kom. En ons het natuurlik, ek en oom Carolus het op mekaar uitgegaan en ek het vir hom gevoel wat gesê wat ek gevoel het gesê moet word, maar die man het maar half en half weer nog steeds al weggestap met ja, miskien. Want ons almal word tog maar groot met reëls en regulasies en ons voel dit is die manier hoe om dinge te doen. So mag ons wat vanoggend hier sit, soos wat ons gesing het in 211, as die Here kom, dan weet ek verseker dat ek gaan saam met hom of nie. In Johannes 12 gee die Here vir ons daai, nie in Johannes 12 nie. Gaan ook hulle sê. Johannes 14. Sê die Here vir ons, gee hy vir ons daai bevestiging wat ons vanoggend gesing het in vers 1 van Johannes 14. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. So God, die Here Jesus sê so vir sy disippels, ek gaan na my Vader toe, ek gaan 'n plekjie reg vir julle voorberei. En dan sê hy so amper half en half vir hulle, luister hier, as ek gaan, natuurlik gaan ek terugkom, want hoekom moet ek gaan en iets gaan voorberei en nie gaan terugkom om te kom haal wie aan my behoort nie. So ek gaan dit net so in julle inbox los vanoggend. Weet julle verseker dat as die Here nou hier instap en sê kom, klim op die skipie, ons gaan, is julle waar julle moet wees. Nie moeilik nie. Maklik om te kry en te bevestig en te weet. Ek los dit by julle. Hier's baie mense, praat met wie ook al julle wil na die tyd of wanneer ook al julle het 'n selfoonnummer is, hoe dit ook al mag wees. Maar wees verseker asseblief julle. Ons kan dit nie kry deur hierdie boekie wette te lees en te onderhou en te dink ons kan dit doen nie, want voordat ons kry ons kwaad en ons kop die hond en ons verloor ons nie meer en dan is ons in die moeilikheid. Waar ek met julle wil praat is eintlik in Johannes 12 en hierdie poging hierbo, dankie tog, Marius is hier vanoggend hier. Marius Prinsloo, die skuldenaar, kunstenaar. In Johannes 12 sê die Here, hy sê, except the corn of wheat fall into the ground and die, it abides alone.
But if it die, it brings forth much fruit. So wat die Here daar eintlik van dit sê, is ons 'n koringkie, of 'n saadjie, enige saad. Saad is in 'n vrug, daar is dit lekker, hy's aan die boom, as hy hang, kom ons sê, in 'n appelboom, hang hy daar, hy kry sy kossies en alles van die boom se wortelstelsel, alles loop op, en hierdie saadjie, vruggie, blommetjie raak 'n vrug, en hy raak groter, en die pit is aan binnekant. En daai pit is net te gelukkig, want hy kry alles wat hy moet hê, hy self beskerm met die vrug rondom hom. En dan sê die Here, en sy daai saadjie, daai koringkorreltjie val, val in die grond in, en doodgaan, is eintlik waar hierdie rib hier vandaan kom, is restitutie, dan gaan weer daarby uitkom, dan is hy alleen. So gelang so wat daai saadjie binne in daai appel is, en nie val, of die koringsaadjie nie val, en in die grond ingaan, is hy alleen, hy is maar net 'n saadjie. Maar ons weet, ek het vanoggend aan gedink, ek het eendag op 'n tyd het ek boere geoudit, en ek kan nie onthou nie, miskien kan Wieke my help. Ek weet nie hoeveel, as hulle koring saai hier in die mamas vir die land, is tog maar net een saadjie wat gesaai word, maar die ding kom op en bring ons nou hierdie koringaar, met 'n klomp koringkies aan, en ek dink in 'n hektaar is daar 5 ton op 'n hektaar, ek weet nie. Baie, goeie kraag. So die saadjie wat plant is en ontkiem, het natuurlik die vermoë om soos wat Frans sê 30 of 60 of selfs 100voudig meer voor te bring. Maar ongelukkig is daar is 'n maar in hierdie partytjie. Jy moet jou comfort zone verlaat. Hierdie koringkie moes nou daar die reaksie van wat ook al, of die wind wat kom of wat, moes hy geval het. Ek wil amper sê val in geloof, dat ek nou gaan land waar ek moet land. As ek hier in die grond, en dan is daar watertjies en dinge, en dan is daar nog iets erger. Dan moet hierdie koringsaadjie, ek wil amper sê doodgaan. Of nie amper sê nie, dit is wat gebeur. Hy verander heeltemal. Wat ook al hier binne is, begin in hom wriemel en ontwikkel en ontkiem, en in die einde van die dag, in 'n jaar se tyd, daarna toe ietsie. Weer een. Maar daar is nie hoe hy daar lyk en hoe hy hier lyk, is twee verskillende dinge. Julle stem tog saam. Hier sou hy sê 'n saadjie, hierdie sê 'n koringaar wat groen, aanvanklik groen is, en later is hy so bruinerige kleur, en die kleure van die koring verander. En hier kom so 'n haartjies uit, ek het dit al gesê. Presies wat daar is, maar afval wat haartjies. So dit verskil hemelsbreed. Die koringkie, die saadjie, en dit is 'n hele proses waardeur hierdie koring moes gegaan het, koringsaadjie, om hierdie te kan voortbring. En natuurlik vra die Here met elkeen van ons, en sê, tensy ons nie bereid is om te val, onsself oor te gee, en dit wat hy vir ons aan die kruis gedoen het, en dit te aanvaar nie, en dan iets wat van die begin van die jaar op my hart is, en dit gaan net aan, is dan om dood te gaan aan die vlees, om te sterf, en te verander, sodat as ons kyk na dit, dan sien ons, hier is nou nie 'n koringkie, hier is nou 'n hele koringaar met vrugte, en elkeen van ons kan sien, daar word vrugte voortgedra. Die vers wat saam met my gaan vir hierdie is in 2 Korintiërs 5 vers 17, ons baie bekende vers. Ons kan dit elkeen recite, maar kom ons lees nou 'n tydjie aan. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, and behold, all things are become new. Dit is wat ek vanoggend vir julle die uitdaging gestel het, of wat ek julle vra, as julle seker dat julle na die Here toe gaan, as hy sou kom, is die vraag wat ek vra, is die ou mens al weg? En ek weet dit is 'n proses, ek weet ons leer dat it's going on to perfection, en ons moet elke dag beweeg, maar ons moet nog steeds 'n wilsbesluit gemaak het van, is dit waar ons wil wees? Hierdie
korinkie wat hier is, kan nie so half en half, ek weet nie hoe met dit, dit was so ietsie hier, kom ons moet maar 'n spinnekop draaitjie, wat nou hierdie korinkie hier sou vashou, hy het nou begin val, en toe iewers langs die pad toe besluit, wow, hierdie is 'n entjie afgrond toe, en die grond lyk hard, daar's slipperig, en daar's onkruid, ek weet nie heeltemal of dit te maak nie, en toe miraculously is daar nou 'n spinneraggie wat hom zap aan die lug. Nou gaan die spinneraggie ook grond toe en terug by hom. Daai korinkie is nie die here nor there. Die Here praat in Openbaring oor lou wees, waar daar is nou dit geskryf, lou wees. En dis wat daai korinkie is, want hy gaan daar gaan en niks gaan met hom gebeur nie. Hy gaan nie ontwikkel, hy is nie meer veilig daar bo nie. En hy is hier tussen no man's land, hy gaan ook nie ontwikkel en sy volle potensiaal kry nie. En baie keer voel dit vir my is dit so wat ons is soos in kom ons noem dit maar Woensdae of Sondag of Vrydag of wanneer ons by mekaar kom en sê yes Lord, yes Lord, yes Lord. Dan stap ons hier uit en dan ry ons iewers heen en dan is dit soos in volgende week. Ek gaan nog 'n bietjie dink daaroor of miskien hierdie gedeelte maar nog nie daai gedeelte nie. Dis is raad wat ek het kans kry. So, ek het nou vergeet dat jy ja. Absoluut. So ons is wanneer ons die Here aanvaar, word ons soos wat daarna gelees is in Romeine 6 gedompel in sy dood en dan staan dit daar in of in Romeine of iewers Kolossense, een van hulle staan dat daai selfde krag wat die Here Jesus uit die dood uit opgewek het, is dan in ons. En it will also quicken your mortal body. So ons mortal bodies wat ons vleeslik is, sal ook, gebruik baie keer die woord, gezap word deur hierdie krag van die Here Jesus om te kan aangaan en te doen wat gedoen moet word en voor te bring die vrug van die Gees sodat ander kan sien ons is in die Here. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, and behold, all things are become new. Om aan te sluit by wat daar gesê is in Romeine, is God kyk dan ook na ons, en hy ignoreer dit wat tot op hierdie punt toe gebeur het. All things have become new. All things are passed away. So die Here kyk nie meer daarna nie, ons lees in Psalm 103 staan daar dat so ver so van die ooste van die weste is, so ver het hy ons transgressions weggevat van ons af. So die Here kyk, en God kyk na ons, en sien sy seun, want soos ons nou gelees het, ons is gedompel in sy dood, en daai spirit wat hom lewendig gemaak het, is ook in ons. En die Gees van Christus is in ons, en dan in vers 21 wat ek nou gelees het, die Here Jesus het vir ons sê en sonde geword, sodat as God na ons kyk hy na die Here se geregtigheid, en hy sien geregtigheid in ons. En ons hoef nie meer die dinge van die wet na te kom, om die geregtigheid van die Here te kry nie, en ons weet in elk geval, ons sou dit nooit gekry het nie. En nie het gebid oor die 10 maagde, hier is 10 van hulle, wat hier aangaan. En ek het, terwyl hy dit gebid het, en as hierdie boodskap op my hart van dit wat ons het in hierdie wêreld, en hoe ons aangaan en nie aangaan nie, en wat ons opoffer of nie opoffer nie. En die wêreld sal na ons kyk en sê, maar jy is mal in jou kop om sulke dinge te doen. En ons weet dat daar baie interpretasie deesdae is, of menings uit is, dat die woord van die Here geskryf is vir 'n tyd lank terug. Dit is nie heeltemal so van toepassing nou nie. Hulle noem dit is gedoen voordat, of uit 'n manlike oogpunt geskryf, want vrouens word so speel die agtergrondrol as ons nou die Bybel lees en so aan en so voort. So hulle sê dit was vir 'n ander tyd geskryf. Hoe kom dit nou weer? Ons het dit nou weer.
Toe maar. Hudson Taylor, dis waar ons wil gegaan het. Die boek van Hudson Taylor wat ek gelees het. Hy het so in die 1850s gelewe, hy is so net vlak in die 1900s dood. En hy sê toe ook in sy autobiografie, hy sê hy stoei daarmee want die mense sê ek vir hom die Bybel is baie geskryf vir die disippels en hoe hulle moet optree in daai tyd. En hy sê dit wat hy skryf in sy boek is dat hy het die Bybel gevat wat die Here gesê het en dit gedoen het. En hy kom agter dat dit nou net nie van toepassing is soos wat dit 2000 jaar terug is of wanneer dit ook al geskryf was. Ek gedink oor die 10 maagde en die 5 wat hulle lampies vol het of hulle almal daag daarop en hulle lampies is vol en dit brand en dan het die ander reserve olie saamgebring. Om reg te wees vir die bruilof waarvan ons ook gesing het 'n gesang liedjie nommer 211. Vir die bruilof as die Here kom en sê kom in saam met my. En dit het aan my opgekom dat 10 teen 1 het daar 5 van hulle wat nie hulle lampies vol het nie beplan vir dit wat kom na die bruilof. Of hulle het iets anders gehad om te doen. Ek het nou geldjies, ek weet ek gaan eintlik miskien 2 sakkies olie of 2 kraffies olie of wat ook al hierdie olie in het. Maar een behoort genoeg te wees want ek moet nog terugkom om te onthou ek moet dit of dat doen of ek wil 'n nuwe paar skoene hê of ek wil dit hê of dat hê of so aan. Dit is wat by my opgekom het hoekom hulle self nie wholeheartedly soos wat die Engelsman sê commit vir hierdie bruilof waarvan hulle gaan deel wees nie. En ons weet hulle het met hulle, kom ons sê, dan met hulle voet, een voet in die wêreld gestaan en die ander voet in die lewe van die Here, soos wat hierdie koningstaaitjie ook daar hang. En hulle het kort gekom. In Openbaring staan daar dat die Here sê, hy spoeg jou uit, as jy maar net warm was of koud. Maar wragtig, jy moet asseblief nie lou wees nie. In hierdie 10 maagde weet ons weer die 5 het ingegaan en hulle het lekker bruilof gehad en God, die ander 5 het toe gegaan en hulle moes daar hardloop en weet hulle geldjies iewers gehaal het en hulle gaan kry toe nog oor en hulle kom terug en hulle klop aan die deur en die Here sê vir hulle sorry. Tyd is verby. Jy het jou kans gehad om jouself voor te berei en reg te wees. Jy het nie geweet wanneer jy kom nie, maar jy het geweet ek kom. So maak reg. Ek moet julle vertel hierdie van wat ek gelees het in Hudson Taylor. Wat ek dink waarmee ek in my persoonlike lewe stoei is wat ek gaan eers nou Romeine toe blaai. Dit kom nou by my op. Romeine 8. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Om vleeslike lewe is dood, maar om geestelik te wees is die lewe en ons kry vrede. Vers 8 van Romeine 8 sê, so then they that are in the flesh cannot please God. Hierdie is vir my net so erg, nie so erg nie. Net so 'n skrif wat so met my praat, soos wat daar in Johannes staan, waar daai blinde man genees is, en hy sê vir hulle, for we know that God does not hear sinners. As jy God wil aanbid, moet jy hom aanbid in die gees. En jy moet sy kind wees vir jou, vir hom om jou te hoor. En hierdie is swart op wit, kort en kragtig. So then, they that are in the flesh cannot please God. Paar woordjies. Maklike vers om te onthou. Moeilike vers om te doen. So nou is my vraag, en dit waarmee ek stoei met die Here is in, maar hoe raak ek meer geestelik, want ons is tog nog in hierdie wêreld, ek moet nog werk, ek moet vir my kindertjies kossies gee, ek wil 'n doeke koop, ek moet 'n klomp dinge doen, maar ek wil geestelik ook wees, waar vind 'n mens nou daai balans? En dis nog 'n oop vraag, en ek is besig om daarmee te stap, maar as ek vir julle kan net sê, uit Hudson Taylor uit, wat vir my so half en half ook bemoedigend was, hy het, nadat hy tot die Here gekom het, toe vat hy die woord en hy lees dit en daar staan, as iemand aan jou toe kom en hy vra vir jou vir sy baadjie, ek weet nie wat die Afrikaans is, gee vir hom jou jas ook, so tipies, gee ekstra. Iemand vir jou vra is honger, gee vir hom brood, gee vir hom kos, doen dit.
En hy gaan toe en hy daai tyd het hy self begin voorberei om 'n missionary te wees. So hy het redelik meager is 'n mooi woord gelewe. En hy het self in sy voorbereiding voordat hy China toe gegaan het, begin om net te lewe van rys en water, want hy het homself voorberei vir dit wat kom. Hy gaan nou nie meer sout kan hê nie en die kossies kan hê nie en vleis en so aan nie. So hy berei homself voor om die dinge om die vlees, wil ek sê, onder beheer te bring. En hy sê toe ook, hy lees toe daai stuk en hy gaan kyk, hy besluit toe wel, ek het 'n boekrakkie vol boeke en ek het 'n klerekas met 'n paar stukkies klere in. Maar hy is bekommerd en dit het my geslaan. Dit is wat hy sê toe, hy het gaan kyk weer na sy boeke en na dit wat in die kas hang. En hy het gesê as die Here nou kom en die Here maak sy kas oop en hy het 'n stel klere aan en daar hang, ek weet nou nie hoeveel klere in die kas nie, maar kom ons sê 'n paar stelle klere. Dan gaan die Here vir hom sê, Hudson, well done. Maar die klere wat in jou kas hang, kon dit nie 'n groter seën vir iemand anders gewees het nie. En toe, nou gaan julle lag, ek is 'n bietjie van 'n sentimentele man. Toe ek in 2012 my eerste, 2012, ek het 2010 jammer. En toe ek my eerste Comrades into Oceans gehardloop. En daai skoene is in die onderkant van my kas. Dink julle ek dra dit? Nee. My tuinman kom maar aan en hy kom met sy vervlengste uitmekaar gevalde skoene, kom maak hy my tuin skoon en gaan weer weg. Maar my skoene lê onder in die kas. So ek sê nou nie, wat ek nou nie vir hierse vandag sê is gaan en maak jou kas te leeg en gee weg nie. Maar gisteroggend kry ek albei tyd gevallei ook 'n man wat daar staan in Bedel en ons almal weet ook nie heeltemal hoe die situasie te hanteer nie, want ons weet van hulle gebruik dwelms en wat. Maar die man staan kaalvoet en hy sê vir my, ek het my kredietkaart by my, in die day and age het ons mos maar net jou kredietkaart, ek het nie meer geld by my nie. En hy sê vir my, gaan kyk dit asseblief in jou kas of daar nie 'n paar skoene is nie, want ek staan kaalvoet hier. Baie keer praat die Here redelik duidelik met ons en die vraag is, luister ons. Luister ons. En Hudson en Tyler het toe gegaan en hy het toe sy kleertjies gevat en van dit weggegee. En dit is toe net 'n ding wat by my opkom is, natuurlik is dit vir hom erg geweest, want hy het seker ook gewerk daarvoor en gespaar daarvoor en gewat ook al daarvoor. Maar dit weggegee want hy het geweet dit gaan 'n groter seën in iemand anders se lewe wees. En toe kom die ding, hy getuig toe daarvan, hy skryf in sy boek, hy sê, en die geestelike seën wat ek ervaar, the spiritual blessing, is baie beter as dit wat ek uit daai vleeslike stukkie ding gekry het. En hy sê hy het daarna 'n paar keer, hy het toe jaarlikse instelling gemaak. Weet jy vir hy het nie 'n selfoon gehad want ons sal almal seker reminders stel om elke jaar te kyk. Maar hy het jaarliks gegaan, sy kas oopgemaak, wat nie nodig is nie, weggegee. En dan getuig hy ook in 'n ander plek wat hy met, ek ken nie die geldeenhede nie, maar hy het sy laaste stukkie geld wat hy aan vasklou, want dit moet die volgende oggend se ontbyt wees. En hulle iemand nooi hom om te kom bid, nie nooi nie, vra hom om te kom bid vir 'n vrou wat leper is. Ek dink sy is melaats. Van die pastoor of die dominee of wie ook al jy dit wil hê van waar sy lid is, wil nie kom nie, want hy kan aansteek en sy daar's nie veel om te doen. Hierdie vrou moet nou regtig haar lepel in die dak steek. En hy gaan toe en dit is nie, sy was nie melaats, sy het 'n babatjie gehad, maar hy sê hy kom haar en hy sien hoe haar oë ingesink is en haar wangbene ingesink is en hier is 'n 36-hour-old infant lê daar. En nog 5 ander kinders en die pa. En die pa sê vir my, "Kan jy dit vir ons sien asseblief?" Hy sê hierdie stuk munt brand in sy sak. Maar dit is vir my môreoggend met ontbyt koop. En die einde van die storie is hy het dit toe gedoen en hy het by die huis gekom en ontbyt is voorsien op 'n wonderbaarlike manier, buitenatuurlike manier en maar hy sê toe hy daai muntstuk weggee. Die pad terug huis toe, die geestelike kommunikasie wat hy met die Here gehad het en die seën was out of this world, incomparable to anything. Hy sê, hoekom het ek dit nie vinniger gedoen nie, want hy het die hele dag gestruggle met hierdie munt in sy sak. Nou hierdie wat ek nou van praat is, ek kan ons dink is
vleeslike dinge wat ons moet weggee, maar dit is nie waarop dit neerkom. It's dying to yourself. Dit is die vlees onder bedwang bring. En dit doen 'n mens alleenlik deur dissipline. Soos wat hy homself voorberei het met beginne rys eet en water drink, het hy begin om sy vlees voor te berei. En dis is wat ons al baie oor gepraat het. As jy enige iets doen wat 'n big endeavor is, jy moet begin om jou gees te jou vlees in bedwang te bring. Frans het vir my Vrydag iets aangestuur van, kan nie die ou se naam onthou nie, maar hy praat oor fasting and prayer. En hy praat onder andere oor die Daniel vas, en hy sê hy begin met 'n vas van 1 dag, 3 dae, 7 dae, 21 dae. Die Here vra nie van jou vandag om te sê, los alles en stap weg. So, hy sal dit graag wil hê, maar hy weet ons is net vlees, en ons kan dit nie doen nie, ons is ook maar swak, ons spyt daarvan dat die Here in ons is. Maar hy wil hê dat ons 'n poging moet aanwend om hom te soek op 'n geestelike manier. Kom ek daai rib daar neergeskryf. Dit was oor dood. Ons hier aan dat as die Here so wat dis eintlik hoekom. Met Frans was in Romeine 6. Sien die skrif gehad, maar dis waar ek wou gepraat het dat die Here vir ons gesterf het en ons is saam met hom dood. Dis Kolossense. Baptized into is dit reg, Frans? Hierso. Kolossense 2 vers 12 sê, buried with him in baptism, wherein also you are risen with him through the faith of the operation of God, who has raised him from the dead. Dis waartoe ek nou gepraat het. Dat die krag van God, die Vader, dan in ons is, en ons sal oplig, en vir ons die krag sal gee. Die Here het vir ons 'n wonderlike gawe gegee en 'n prys betaal, 'n geskenk gegee, toe hy vir ons gesterf het aan die kruis. En ek dink ons het dit al so baie gehoor. Elkeen van ons. Ek dink nie een van ons kan hier sit en sê in ons leeftyd tot nou toe het ons dit nog nooit gehoor nie. Selfs wil ek sê as hier vanoggend 'n vreemdeling 'n boemelaar of 'n ding ingestap het, dan sou hy gesê ek het al gehoor van die Here en ek die uitdaging is miskien het ons al so baie gehoor dat dit nie meer vir ons werklik waar sê die wind uitslaat nie. Penetrerend is nie, realiteit is nie. Ek weet die manne het ook die disippels 'n paar jaar later toe die Here nog nie teruggekom het, hulle gesê, luister maar julle rook julle sokkies want hierdie Here het nou nog nie teruggekom nie. Hoekom karring julle nou so aan om voor te berei vir die dinge van die Here wat kom? En hier staan ons 2000 jaar later en ons elkeen glo ons is in die eindtye. Ons glo dit en ons weet dit as ons lees in die woord van die Here wat hy gesê het gaan gebeur in die eindtye. So my vraag of my uitdaging is dat ons met die Here moet gaan sit en met hom moet worstel en met hom vra vir die openbaring van dit waartoe hy gegaan het. Vanoggend het my vroutjie 'n Moedersdag geskenk gekry. Natuurlik al die kindertjies is baie opgewonde en toe het sy nog 'n geskenkie gekry van Anja wat haar doekie lekker vuil gemaak het. Op daai stadium staan ek gelukkig met Jana, so moet my nie kritiseer dat ek nie toe gesê het, wag toe maar ek sal skoon maak nie. Ek het ook een op my heup gehad. Maar ons sit daar op die bed en dit is een van daai monsters wat hier op die rug ingaan. Staan die baby grey moet uit, alles moet uit en dit moet skoon gemaak word. En ek sê so vir Lise, ja my liefie, hierdie sal jy nie verruil vir enige iets in die wêreld nie. En sy sê, ja, dit is so. En toe slaat dit vir my hoe ons vir ons kinders enige iets sal doen en opoffer. Ek kyk baie keer as ek iets lekkers gekoop het.
Vir die kinders, daar's iets een vir elkeen. Maar Simon eet soos 'n rispe en Anjaatjie is nie ver agter nie en dan sal Jana oor dit val en dit uitspoeg en maar dan sal hulle kom, nou sal hulle sien pappa het nog syne. En dan wil hulle dit hê. En without flinching, gee dit. Jy het miskien 'n hapie daarvan gehad. Sonder om te flinch gee dit vir hulle en jy het dit nie eers gehad nie. Jy het nie eers 'n hapie daarvan gehad nie, want jy's nog besig om koffie te maak want jy wil die soetkoekie saam met die koffie gedrink het of hoe dit ook al mag wees. En so sal elkeen van ons, ek seker van wat hier sit vanoggend sê as daar vanoggend gesê word, daar gaan iets met jou kind gebeur en jy kan sy plek neem. Sal jy dit doen? Net so. En mense sal na jou kyk en sê, "Ja, wat 'n wonderlike mens. Hy het sy lewe opgeoffer vir sy kind." Romeine 5, dit sluit aan by wat ek nou sê. Romeine 5 vers 6 sê, "For when we were yet without strength, in due time, Christ died for the ungodly. For scarcely for a righteous man will one die. Yet, peradventure for a good man, some would even dare to die." Nou ek gaan nou vir julle sê, ek sal goeie geld daarop sit. Dat as daar 'n goeie man hier buite is wat nou tereggestel moet word, gaan niemand van ons hier uithardloop en sê, "Piek nie." Ons sal dit miskien vir ons kinders doen. Ons gaan dit nie vir iemand anders doen nie. Ons gaan dit vir ons kinders doen want ons weet inherent hoe goed ons kinders is en ons is lief vir hulle. Maar die Here Jesus wys hy op God, die Vader, in vers 8 sê, "But God commendeth his love." He demonstrates his love towards us. That while we were yet sinners, Christ died for us all. So die Here Jesus het gekom en nie vir goeie mense gesterf nie. Mag daai vir ons die 'n wroging in ons of 'n krap in ons hart wees van hoe die Here vir ons gesterf het. Ons mag nie sit en dink ons is goeie mense. Maar ons weet dat ons geregtigheid vuil doeke is, vuil waslappe of vuil wat ook al is. It's our righteousness is filthy rags. Mag ons die seën van die Here ervaar om te weet wat hy vir ons in die kruis gedoen het en dan daar spiritual blessings te hê. En daarin te wandel en daarin te rejoice. Want die Here het vir ons, hy sê ook aan Johannes toe hy met sy disippels praat en sê hy het gekom om 'n lewe te gee, 'n lewe in oorvloed. As jy kyk na hierdie ryk manne en jy vra vir hulle almal, as hulle redelik ernstig met hulle self moet wees, dan sal hulle erken hulle het nie 'n lewe in oorvloed gehad nie. Ja, 'n lewe in vleeslike oorvloed en geld en so aan, maar om die Here Jesus te ken en om vrede te hê, het hulle nie gehad nie. En daai is vir ons op 'n skinkbord in hierdie oggend. Is al vir ons gegee, dit word vir ons elke dag gegee. Jy moet dit net vat en die Here vra om jou te lei en vir jou te help om neer te lê die dinge van die vlees. Sodat ons lampies kan vol wees, sodat ons kan val en vrug dra. En sodat ons as die Here kom, reg is en nie die eternal dood, die beleef nie, menende om afgesluit te wees van die Here, weggesluit van die Here in die hel te wees nie. Maar om in God se teenwoordigheid te wees in die hemel, in sy heerlikheid te ervaar. Amen.